Ja, ek sê weer vir die welkom. Hierdie is 'n baie unieke aanbieding en ek noem dit 'n boodskap van lewe vanuit 'n dooie stad. Ek wil net so vinnig met julle deur Italië reis. Dis my gunsteling land om te gaan kuier by. Ek was al 3 keer daar en ek het nog nie alles gesien nie en as ek môre kan teruggaan, dan gaan ek weer. So ons gaan nou so 'n bietjie kuier as julle nou die rooi knoppies dophou. Eerstens gaan ons Siena toe. En dan gaan ons Florence toe, dan na Pisa toe, en dan bo in die noorde na Venetië, dan heel hier in die suide na Sorrento, en uiteindelik gaan ons dan by Pompei eindig. Net so 'n paar vinnige foto's, daar kan julle sien waar Pompei lê. As jy by Siena kom, dan stap jy so deur die nou straatjies, tot jy by die plein kom. Dit is eintlik pragtig en dan sien jy daai groot kerk daar aan die ander kant. Op 'n Sondag kom die mense daar en hulle stap daar rond en hulle is, jy weet, heel rustig. Oral langs die kant is daar koffiewinkeltjies wat jy kan gaan iets drink of teekamertjies. En hulle drink natuurlik ander goed. As jy daar in die middel kan kyk, is 'n pragtige fontein. Soos ek vir julle gesê het, elke piazza is eintlik 'n kunswerk. Daar is hierdie pragtige fontein wat daar in die middel is, wat ook 'n ongelooflike kunswerk is. Die wolf is natuurlik baie prominent, soos julle weet in Rome. Ek sal net nou 'n foto daarvan hê. Toe ons daar was, toe was hier so 'n parade wat verbygekom het. Een of ander fees wat hulle seker gevier het, met die manne aangetrek, met hulle kostuums van so 'n klompie jare gelede. En dit het natuurlik die geleentheid gegee om 'n bietjie foto's te neem. Weereens, die vrugte is so heerlik. Ons het daar gestaan en toe sê ek vir my seun, nou, julle sal dit nie glo nie, maar my jongste seun eet nie eintlik vrugte nie. Dis die enigste persoon behalwe my ma wat ek van weet wat nie van vrugte hou nie. En toe staan ons daar en ons sê, "Wel, kom ons vat een van daai perskes." Ons het elkeen 'n perske geëet. Daar's die wyfie wolf wat natuurlik Romulus en Remus groot gemaak het, die stigters van Rome volgens die tradisie. In Florence het ons hierdie ongelooflike kerk, dis die, hulle noem het the Doma, dis 'n groot kerk, hy is nie so mooi binnen nie, maar hy is nogal redelijk indrukwekkend van buiten. Daar kan julle die ingang sien, in die rechterkant het jy die deure wat oopgemaak word, wanneer die paus die jubeljaar aankondig. Elke 25 jaar kan hulle jubeljaar aankondig, en dan kom die mense van oral oor die wêreld, en as jy deur daar die deur gaan, dan kry jy sekere aflatings uit die vaag gevier en alles. So dis baie belangrik en dis natuurlik 'n fantastiese manier om geld te maak. So baie keer as hulle moet, dan verkort hulle, dan sê hulle daar's 'n spesiale jubeljaar en dan kan hulle dit sê elke 10 jaar doen of iets van die aard. Binnekant, soos ek gesê het, is hy nie baie indrukwekkend nie, behalwe die koepel is nogal vir my baie mooi gewees. Daar kan julle sien hoe die koepel binnenwerk. Ek verstom my altyd hoe die mense hierdie goed geskilder het. Hoe moeilik dit moes gewees het. Buiten is, op die straat staan die standbeelde, en dis natuurlik die plek waar die oorspronkelike David beeld is. Maar ek moet vir julle sê, ek kon nie daar 'n foto neem nie. Hulle het ons soos valke dopgehou. Dit was iets ysliks. Vooral vir my, want my kamera se dopje het voor weggeraak. Self my maak om toe, toe sê ek, ek kan nie, ek het nie een nie. Jo, toe het hulle my dopgehou. Oorals soeke kafeekies, daardie is oor die rivier, dit is eintlik baie uniek, mense wat daar bly oor die brug, daar kan julle 'n ander foto van dit ook sien. Baie kenmerkende landmerk in Florence. Dan gaan ons na Pisa toe, soos julle weet, die hangende toring. Dit is baie moeilik om af te neem, maar jy moet baie versigtig wees. Jy is geneig om te kompenseer met jou kamera. So, jy moet baie seker maak dat jou onderry gelyk is, sodat jy kan sien hoe skuins hy lê. Jy kan deesdae aan hom opklim, hulle het hom redelik gestabiliseer. Jy die baptistrie in die diskant, en dan jy die groot kerk daar, en dan die toring in die ander kant. Jy moet hom so nou en dan 'n bietjie vashou, net in geval iets gebeur. Venetië, die romantiese stad. Daar kan julle sien, hy is op 'n eiland gebou. Daar's die
soos hulle sê, die Grand Canal wat deurloop, die groot kanaal wat deur die stad loop, en daar is ooral soek een klein, die straat is eintlik water voore, ja, amper so iets, en daar is vreselike klein straatjies, daar is nie motors nie, en dis eintlik een ongelooflike stad, daar is die hoofkanaal wat deurloop, daar kan julle die bus achter sien, jy klim op daai boot en dan vat hy jou ergens heen, of jy kry een taxi, wat nou weer een gewone motorboot is, en dan sluit jou daar van daar is die Rialto brug, wat ook een van die kenmerke is. Daar is natuurlijk jou gondeleer, wat veronderstel is om vreselijk romantisch te wees. Toe ek van my vrou sê, ek sal ons op een gaan rijd, toe sê sy, nee, daai het gister die veiliggoed weggevat. So, toe spaar het my een paar rand. Hier is een van die sy-straatjies, soos jylle kan sien. Mens moet eindelijk so en toe gaan, ek wil graag vir 'n week gaan, net om foto's te neem. Dit sal so ongelooflik wees. Hier is nog ene, kyk net daar die kleur, wat jy daar in die water kry. Daar is ook van die kandeleers vir daar lê. Daarie is die kloktoring, wat jy daar in die middel kan sien, jy kan ook daar opklim, tot boe. Dit is so groot stadsplein, waar die mense ook by mekaar kom. Toe ons die dag daar was, toe sit hierdie 2 ure daar, en jylle kan seker nou nie te mooi sien nie, maar hy het so hele klomp ringe in sy oor. Toe tel ek hulle, toe is daar 10. Toe sê ek vir hom, kan ek een foto neem, want dit is nogal iets besonders. Toe het ek een foto van die uur geneem, maar so eindelijk aangename, sagte type mens. Daar is ek en my vrou in die taxi, hulle het ons geneem na waar hulle glas blaas, en ek moet vir julle sê, dit is iets ongelooflik om te staan en te kyk hoe ou uit niks een blompot of iets maak. En dan maak hulle 2 wat absoluut precies dieselfde lyk. Daar is nog so een van die Grand Canal. Hierdie is een dorpje daar naby of een plekkie. Julle kan sien elke huis is een verskillende kleur. Nou blykbaar in die grijse verlede het hulle in die nacht teruggekom of in die dag wanneer het van die vissermanne en dan was die mis so dicht dat hulle nie die hulle huise kon kry nie. Toe besluit die ouens, hulle gaan elkeen hulle huise aan 'n kleur verf. En die traditie het voortgeleef. Daarie is die Bridge of Sighs. Aan die rechterkant is die tronk, aan die linkerkant is die landdroskantoor. So as hy skuldig bevind word, dan stap hy oor die brug in die tronk in. Daar is weer een van die kloktoring. Dis St. Marcus Square, nou onthou ek, St. Marcus Square. Hierdie is van St. Marcus Square oor die kanaal, en dan gaan jy uit na die see toe. Hierdie is Sorrento. Ek wil altyd Sorrento toe gaan, want as hulle adverteer, dan adverteer hulle daai mooi strandjie, wat so kleurvol is met die bootjies. En ek vir myself sê, een dag wil ek op daai strandjie gaan staan. Hierdie is van bo af geneem. Julle kan sien, dit was 'n redelike belangrike hawestad gewees in die suide. Daar is die strandjie, jy kan afstap daar, en dit is sprookies boek mooi. En dis hoekom ek van Italië hou, dit is so prachtig. Ja, jy kan net aanhou kyk en aanhou neem. Daar staan ek en my vrou, net om julle te wys, ek was daar. Nou, kom ons gaan net vinnig deur wat ons tot op datum gesê het. Ons het eerstens gesê, die Bybel is nie 'n gewone boek nie. Dis die woord van God, dis baie spesiaal. Ek wil vir julle sê, as jy 'n ander boek lees, en jy lees die Bybel, kan jy onmiddellik die verskil voel. Ek het 'n boek daar by die huis, The Missing Books of the Bible, en dan is daar van die ander boeke, en ek het werkelijk al probeer om het te lees, maar het is dood, het is, jy raak amper siels dood as jy daar goed lees. Maar tel net die Bybel op en begin om lees, en daar is iets spesiaals in hom. Ek kan miskien net aan die noem, ek het ook 'n reeks oor die Bybel, wat beskikbaar is. Dan, die historiese data is akkuraat. Ons kan weet, dat die historiese data in die Bybel is korrek. Dit is met oordrewe presiesheid bewaar. As 'n mens 1000 jaar tussen 2 manuskripte het, en daar skaars 'n verskil, dan wil ek vir u sê, dan moes daarom baie presiese werk ingegaan het. Die profesie bewys dat het geïnspireer is. Hoe kan 'n boek 2500 jaar in die toekoms 'n storie vertel wat precies net so plaasvind? Dit moet geïnspireer wees, dit moet deur 'n God geskryf wees wat nie alleen die toekoms ken nie, maar die toekoms kan beheer en in die holte van sy hand hou.
Dan het ons gekyk na die hoofkarakter. Jesus met daar die ongelooflike verhaal. Ons het gesien, hy was die historiese persoon, buite Bybelse gegevens bewys, dat hy daar was, dat hy geleef het. Hy was die beloofde Messias, die profesie het vir ons precies gewys, dat hy, wanneer hy moes gedoop en moes gesterf het, en hy was die Seun van God. Hy kon nie anders gewees het nie, anders kon die hele story nie waar gewees het nie. Daniel 2 het vir ons gesê, God is in beheer. Hy kom weer, en daar is min tyd oor. En nou wil ek vir u sê, sal daar een waarskuwing wees, voor die einde gebeur? Of gaan die Here ons maar net so los en skielik gebeur het? Of gaan hy vir ons een waarskuwing stuur en sê, word wakker, die tyd is naby? Julle ken die story van Noag, hy het op die aarde gesien, dit was korrup, elke mens op die aarde se lewe was verrot. So sê God vir Noag, ek het besluit om 'n einde te maak aan alle mense, want deur hulle toedoen is die aarde vol geweld. Ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. Maar weer eens is die Here se genade daar, en hy sê vir Noag, maak vir jou 'n ark van goeverhout, jy moet vertrekke in die ark maak, en dit binnen en buiten met pik dig maak. Bou vir jou een groot boot. Ek gaan een oorstroming oor die aarde laat kom, om al wat daarop lewe te verdelg, elke levende ding onder die hemel. Alles wat op die aarde is, sal omkom. Maar met jou wil ek een verbond sluit. Jy moet in die ark ingaan, jy en jou seuns en jou vrou en jou skoondogters. Jy weet, voor die Here oordele oor die aarde stuur, maak hy seker dat sy kinders veilig is. Hy vat eers vir Noag en sy gesin en sit hulle veilig in die ark. 120 jaar voor die sonvloed het die Here deur 'n heilige engel aan Noag sy plan bekend gemaak en hom beveel om 'n ark te bou. Terwyl hy aan die ark gebou het, moes hy preek dat God die goddeloses met 'n watervloed sou verdelg. Almal wat sy boodskap sou glo en hulle deur bekering en hervorming vir daardie gebeurtenis sou voorberei, sou vergifnis ontvang en gered word. So vir 120 jaar moes Noag preek en hy moes vir hierdie ouens waarsku. En ek kan my voorstel dat soos hy gewerk het, en die ouens het kom kyk en gesê, Noag, wat doen jy? Nee, ek bou 'n boot, het hy met hulle gepreek en vir hulle vertel wat gaan aan. Die kinders het daar gekom speel en Noag het met hulle gepraat, vir hulle gesê wat gaan gebeur. Die tragedie is dat na 120 jaar was nog net hy en sy familie. Dit gee ons baie keer 'n bietjie hoop, as jy jou longe uitpreek en niks gebeur nie. En toe kom die diere in. En dit moes 'n ongelooflike oomblik gewees het, want skielik moes hulle besef het, hier is iets aan die gang. En ek het so 'n dun boekie wat baie oulik is, waar die persoon skryf en hy sê, persoon het nou na die wetenskaplike toe gegaan en gesê, jong, wat gaan hier aan? Hoe verduidelik jy hierdie ding? Is Noag nie dalk reg nie? En die wetenskaplike sê, man, jy weet, eintlik is dit nie so snaaks nie, as hulle kos daar in die ark sit, sal die diere mos ingaan en gaan eet. Jy weet, dis mos normaal. En die ander persoon het na die sielkundige toe gegaan en gesê vir die sielkundige, jong, hoe verduidelik jy hierdie ding? En hy het gesê, jong, jy weet, Noag het heel waarskynlik amper verdrink toe hy kind was, en nou het hy hierdie fobie oor water. En dis ook by nou hierdie boot bou en alles. Jy weet, jy kan nie daar eintlik aan aandag gee nie. En hulle het heel waarskynlik na die predikant toe gegaan en met hom gesels en hy het gesê, ouens, jy weet, moet nie so opgewonde raak oor niks nie, dis sommer maar net normaal. Soos dit in die dae van Noag was, so sal het ook wees by die koms van die Seun van die Mens. En daardie dae voor die sonvloed het hulle soos gewoonlik geëet en gedrink en getrou, tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het. Nou sê die Here aan die einde van tyd, gaan hy dieselfde wees. Jy gaan opstaan, jy gaan nog eet en drink en trou, die normale dinge doen, en dan gaan dit gebeur. Hulle het nie besef wat aan die gang was nie, totdat die sonvloed gekom het en allemaal weggesleur het. Net so sal het gaan by die koms van die Seun van die Mens. Mense sal aangaan en hy sal onverwags op hulle afkom. Gaan daar 'n waarskuwing wees? Kom ek vat julle na Pompei toe. Dis die stadjie Pompei soos hy vandag daar uitsien. Wat hierdie stad so interessant maak, is dat hy is net so bewaar geblei. So mens kan ingaan en gaan kyk hoe die mense geleef het 70, 80 na Christus. Daar is
die stad met Vesuvius in die achtergrond. Hy staan daar asof niks gebeur het nie. Hier is die baai van Napels met Vesuvius daar in die achtergrond weer. Maar op 24 Augustus 79 na Christus het hy skielik net ontplof. Een middag. Dit was in alle waarschijnlijkheid een dag soos enige ander. Is het nie prachtig nie? Ek lees uit die geschiedenisboek. Een waarin die inwoners van Pompei bezig was met die verfraaiing van die stad of anders gewerk het, elkeen in sy eie gekose beroep. Dit was een dag soos al die ander dae. Hulle het opgestaan, hulle het begin met hulle werk, daar was een aardbeving, rukkie voor die tijd, hulle het sekere goedjies begin regmaak wat omstikkend was. In die vroege ure van die achtermiddag het die kruin van Vesuvius opgeskeer met een skrikwekkende geraas. En een swart, trechtervormige wolk het van die vulkaan verrys wat vulkaansilk en stikke lava oor die stad laat reen het. Ewe skielik, net boom, en toe gebeur het. Almal het verwilderd langs die pilaargange by die ou venster, by die nou vensters in die winkeldeure gestaan, terwyl die vulkaansilk en lavastikke die teeldakke en sypaadjies gebombardeer het. Hulle het nie geweet wat gebeur nie. Klink of jy dan die Bybel lees, jy weet, hulle het nie geweet wat gebeur nie, hulle het nie besef wat gebeur nie. Party van die klippe het 6 kilogram geweeg. Daai goed het seker so deur die dak gekom. Dodelike swaaldalms het elke hoekie van die huis binnengedring. Dat seker die mense wat binnenhuis kom skuiling soek het, probeer het om die best beskermde kamers te gaan wegkruip en desperaat probeer het om hulle gesigte met jasse of ander kledingstukke te bedek, het heel waarschijnlijk die gas oorval. Die wat na die straten gevlug het, is door stikke lava en puimsteen neergevel, wat met al groter intensiteit op hulle neergereen het. Daar was nie plek om te gaan wegkruip nie. Buiten het die lava en die stikke puimsteen jou doodgeval en binnen het die swaaldampe jou versmoor. Met groot oë en sweet wat in hulle oë drip, het hulle na die lapilie gestaar, terwyl dit groei en tot stilstand kom om spasie te laat vir die groenerige puimstene om neer te val met ongelooflike donderende geraas wat die dakke verpletter het. Mense het soos besetenis in die voorhoffe, in die gange, wat die kamertjies verdeel het, gehardloop. Diere in die stalle het geworstel om die touwe te breek, terwyl slawe desperaat probeer het om die deure toe te maak, maar sonder sukses as gevolg van die as. Nou, toe ek die ding lees, toe wonder ek, wat is een puimsteen? En saam met die groenie, laas week toe stuur iemand vir my e-pos met hierdie foto van een puimsteen op. Prachtig, dit kom van Chile af waar die vulkaan nou uitgebreek het. Hierdie kilogram zware klippe het op hulle neergereen. En skielik was dit chaos in daardie stad. Na 3 dae het die son soos een verlate landskap opgekom. Meer as 20 voet modder en lava het wat eerst die vooruitstrevende stad Pompei was bedek. Daar was niks oor nie. Die stad wat begrawe was, is eerst tussen 1594 en 1600 per ongeluk ontdek. Opgrawings het in 1748 deur Karel van Bourbon gedoen, maar meer systematisch deur Giuseppe Fiorelli in 1860. Hy het iets baie interessant gedoen. Hy het die vloeibare gips in die holtes ingepomp waar die mense se liggame gelê het. En so kon hy dan daardie vorme weer herwin. Kom, ek stap gauw saam met julle deur Pompei. Soos ek sê, dis baie interessante stad. Hier sit ek in die straat. Julle kan sien die sypaadjie aan hierdie kant. Hierdie is stene of klippe waaroor jy kan loop as die water, as het gereen het, en die water loop in die pad af, dan kan jy droogvoets oorloop. Julle kan ook sien hoe die waans en die, wat ook al hulle gebruik het vir vervoer, al moote getrap het in die straat. Soos jy afloop, kan jy sien, hier was een winkelkie gewees, daar was miskien een apteek of wat ook hulle gehad het. Daar het hulle die pere vastgebind, en hier het hulle soeke blinkgoedjies op die straat gehad.
zodat je in die aand mooi kon zien waar om te loop. Je kan duidelijk zien, zekere van die stad was die meer gegoede gedeelte, en die andere stad was, gedeelte was het nou minder gegoed. Ongelukkig kan ik niet veel al die interessantheid wys nie, want dan sal ek moes een ouderdombeperking op my aanbieding vir julle gee. Maar hier stap ons ook in die straat op, je kan die huise sien, en die winkels en goed. Pompeii had something magic and mysterious about it, and it returned to life exactly as it died, brought to a sudden halt in the middle of its everyday existence. Makes it not only more fascinating, but at the same time more touching and more human. Dis amper as jy so inloop en die mense het net verdwyn. Daar kan jy verder sien, daai dak het natuurlijk onlangs opgesit weer. Daar lê my seun op een van die beddens in van die bordele, daar was 25 bordele in Pompeii gewees, so dit was een redelike goddelose stad gewees. Oral in die mure het jy die prachtige, dit was prachtig gewees. Daar kan jy sien hoe, wat gebeur het, hulle die gips ingepomp, en dan het jy so vorm gekry, precies soos die persoon gesterf het. Daarin het heel waarschijnlijk, lyk of hy sit en bid, daarin het gekryp, hy het nie gemaakt verder as die randsteen nie. Daar die ou het ook net gaan lê, seker oorval deur die gas. Die hond het dit ook nie gemaak nie, was heel waarschijnlijk vastgemaak. En so kan een mens aangaan. Kom ons gaan naar Abraham toe. Hier was een stad wat deur vuur en swaal vernietig is. Abraham kom hier uit Ur van die Galdeërs, hier in die suide. Hy trek op na die land Israel toe, soos die Here vir hom gevra het om te doen, en saam met hom trek sy broerskind Lot. Op een punt raak hulle so bykie moeilik, want die vee raak een bykie groot, en jy weet, daar is probleme met die skaapwachters, en uiteindelik sê Abraham vir Lot, vat jy nou jou mensies, en dan trek jy ergens heen, en dan trek ek ergens heen. Jy kan kies waar jy en jy gaan. En Lot kyk so daar na die Jordaanvallei met al die prachtige water, en hy sê, dis waar ek wil heen gaan. Lot het hier rondgekyk en gesien dat die hele Jordaanstreek tot by Soer het so vol op water soos die tuin van die Here, soos Egypte. Dit was namelijk nog voordat die Here Sodom en Gomorra verwoes het. Lot het die hele Jordaanstreek vir hom gekies en hy het ooswaarts versit, so die twee van mekaar geskei. Hy gaan kies die beste. Altyd een goeie story om vir jou kinders te vertel. En Abraham is tevrede om hier in die Negev te bly. Die Here het aan Abraham verskyn by die groot bome van Mamre. Terwyl hy op die warmste van die dag by die tent deur sit, kyk hy op en sien drie mans daar naby staan. Toe hy hulle sien, het hy van sy tent deur af na hulle toe gedraf en voor hulle gebuig. Skielik kom drie manne na Abraham toe daar in waar hy is, by Mamre. En julle ken die story, hulle het ook vir hom gesê, jy gaan een seun hê, en Sarah het gelag, sy kon het nie glo nie. Toe sê die Here, die geroep teen Sodom en Gomorra is hard. Hulle sonde is baie groot. Ek wil gaan kyk, sodat ek kan weet of hulle ooreenkomstig die geroep wat tot by my gekom het, gehandel het of nie. Die mans het weggedraai Sodom toe, maar die Here het by Abraham bly staan. Daar het drie engele gekom, en een van daai engele was heel waarschijnlijk Christus self, want hy sê die Here het by Abraham bly staan, en die ander twee engele het na Sodom toe gegaan. Maar hulle het nie gegaan om te gaan kyk wat daar gebeur nie, hulle het gegaan om Sodom te gaan vernietig. Sodom se tyd was verby. En julle ken Abraham het toe begin met die Here praat en sê, as daar soveel mense is, sal hy hom spaar. En uiteindelik, Abraham het toe nader gekom na die Here toe en gevra, sal u die regverdige saam met die goddelose vernietig? Dit klink nie vir my soos u nie. Toe sê Abraham, moet toch nie kwaad word nie, Here, ek wil nog net een keer praat, miskien word daar 10 gekry, en die Here sê, ook oor 10 sal ek dit nie verdelg nie. Hoe tragies dat in die ongelooflike stad van Sodom en Gomorra, kry hulle nie eers 10 regverdige mense nie. In die tussentyd by die stad, die twee engele het Sodom teen die aand bereik, terwyl Lot juis in die poort van Sodom sit. Toe Lot hulle sien, het hulle tegemoet gegaan en diep gebuig. Die mans by Lot sê toe vir hom, wie van jou mense is nog hier, skoonseuns of seuns of dogters of wie ook al in die stad het, vat hulle uit die plek uit, ons gaan hier die plek verdelg.
daar is een groot geroep by die Here oor die plek en sy mense, en hy het ons gestuur om dit, om die plek te verdel. Gaan al gauw jou familie en jou vriende. Nou, dit is baie interessant dat van die vertaling sê, toe Job met hulle, Lot met hulle gepraat het, het hy vir hulle geklink soos iemand wat, jy weet, nie heeltemal lekker is nie. Toe die dag begin breek, het die engele hom aangejaag en gesê, kom nou, vat jou vrou en jou dochters, jou twee dochters wat by jou is, anders sterf jy wanneer die stad sy straf kry. Toe Lot nog talle met die twee mans om by sy vrou en sy twee dochters aan die hand gegryp en hulle uit die stad uitgevat, want die Here het hom oor Lot ontferm. Kan jy glo Lot talle hom nog steeds? Ek wonder of hy gesê het, wat kan ek saamvat? Jy weet, ek het daar een nuidag iets baie belangriks gekoop, dis baie dier gewees, kan ek nie dit saamvat nie, en hy tal hem nog, totdat die Here uiteindelik vir hom sê, as jy nie nou gaan nie, en hy moet eindelijk aan die hand geneem word, en uitgesleep word, uit die stad uit, hy het getal hem, die engele het hom aan die hand gegryp, en uit die stad uit gesleep, toe sê een van die mans vir hom, vlug vir jou lewe, moenie omkyk nie, moenie ergens in die vlakte vertoef nie, vlug berge toe, anders word jy omgebring. As jy jou hand in die Here se hand sit, moet jy nie omkyk nie, dan moet jy net vorentoe gaan. En ongelukkig, soos julle weet, op 'n kritieke oomblik het Lot se vrou omgekyk. Miskien het sy teruggedink aan daardie klere wat sy onlangs gekoop het, of miskien die nuwe SLK wat sy persent gekry het vir haar verjaarsdag of iets, en toe sy al die geruis en gedreun achter haar hoor, kyk sy om en die Bybel sê, sy het aan die soutpilaar verander. As ons daar na die dooie see toe gaan, dan sien ons twee plekke wat hulle geïdentificeer het, waar hulle sê Sodom en Gomorra was, daar so waar die kolletjies is, en daar is ook opgrawings gedoen wat aangetoon het dat daar was stede gewees in die verlede. Sal die Here genadig wees met sy kinders en hulle ook waarsku voor die finale oordeel kom. Hy het dit gedoen met Sodom en Gomorra, gaan hy dit weer doen. Maleagi sê, ek gaan vir julle die profeet Elia stuur, voordat die dag van die Here kom, die groot, die verskriklike dag. Elia sal vaders en kinders met mekaar versoen, sodat ek nie hoef te kom en die land heeltemal vernietig nie. Hy sê, ek gaan vir julle die profeet Elia stuur voor die groot dag kom. Hierdie gedeelte noem ons in theologie die Elia boodskap. Nou, gewone profesie werk so. Daar is 'n tyd toe die profesie gemaak is, in die tyd van Maleagi, en dan is daar gewoonlik 'n eerste vervulling, en dan later 'n volledige tweede vervulling. Tussen die eerste en die tweede vervulling is daar gewoonlik ook 'n gaping. Dis so, jy het jou eerste Elia, jou tweede Elia, en jou derde Elia. Die eerste Elia is die historiese Elia, wat op die berg Karmel was, en nou sê, ek gaan vir hom weer vir jou Elia stuur, daar is die eerste vervulling, en die tweede vervulling. En dan natuurlijk is daar een gaping, tussen daar die twee gebeure. Kom ons lees. In die tyd van Jesus, die Jode het priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes toe gestuur, om hom te vra, wie is jy? Toe het hy die getuienis afgelê en het duidelik en ondubbelsinnig gestel en openlik verklaar, ek is nie die Christus nie. Hulle vra toe, om toe, wie is jy dan? Is jy Elia? Jy sien, hulle het geweet dat Elia moet weerkom. Nee, ek is nie, sê hy. Is jy dan die profeet? Nee, het hy geantwoord. Nou hier is een baie belangrike beginsel, ek moet nie net na een tekst toe gaan nie, gaan kyk na al die tekste wat oor die onderwerp handel. In Matteus, dit verseker ek julle, sê Jesus, onder die mense op aarde is niemand gebore wat groter is as Johannes die Doper nie. En as julle dit wil aanvaar, Johannes is die Elia wat sou kom. Jy sien, voordat die Messias kom, moes daar iemand kom om te kom waarsku. En dis wat Johannes kom doen het. Hoekom was hy die grootste gewees? Al die profete wou Jesus eindelijk aankondig as die Messias, en hy is die een wat dit kon doen. Die disciples vra hom toe, waarom sê die geskrifgeleerdes dat Elia eers moet kom? Hulle sê, hy kan nie die Messias wees nie, want eers moet Elia kom. Elia kom wel om alles weer reg te maak, antwoord hy,
Maar ek sê vir julle, Elia het al gekom, maar hulle het hom nie herken nie. En met hom gemaak net wat hulle wou, so sal ook die seun van die mens deur hulle mishandel word. Die Elia het gekom. Want hy, Johannes, sal groot wees. Hier is 'n profesie wat gemaak is oor Johannes. In die oë van die Here, wyn en bier sal hy glad nie drink nie. En reeds van sy geboorte af sal hy by die Heilige Gees vervul wees. Hy sal baie uit die volk Israel laat terugkeer tot die Here, hulle God. En hy sal voor die Here uitgaan in dieselfde gees en krag as Elia. Daar is die geheim. Hoekom het Johannes gesê ek is nie Elia nie? Want hy was nie werklik Elia gewees nie en hulle kon hom misverstaan. Maar hy sou uitgaan in die gees en die krag van Elia. Om vaders en kinders met mekaar te versoen, hy kwoteer eintlik nou Maleagi, om ongehoorsames op die regte pad terug te bring en om so vir die koms van die Here 'n volk voor te berei. Dis die doel van Johannes die Doper gewees, om 'n volk voor te berei om gereed te wees wanneer die Messias kom. So Johannes is die tweede Elia. Wie is dan die derde Elia? Drie engele in die Ou Testament. Genesis praat van die drie engele met waarskuwings. Ons gaan vernietig deur vuur, Sodom en Gomorra, kom gou uit en moenie omkyk nie. Drie engele van die Nuwe Testament. Het julle geweet daar is drie engele in die Nuwe Testament? Die derde Elia, Maleagi luister nou weer mooi na die profesie, hy sê, ek gaan vir julle die profeet Elia stuur, voordat die dag van die Here kom. So, alhoewel Johannes die eerste vervulling was, is dit duidelik dat hierdie profesie ook op die einde van tyd wys, voor die groot en verskriklike dag van die Here kom. Waar lees ons van drie engele wat en wat sê hulle? Kom ons gaan 'n bietjie na Openbaring toe. Nou Openbaring, die van julle wat nog nie by my vorige lesings was het nie, die struktuur van Openbaring is 'n chiasme. In die eerste gedeelte van hoofstuk 1 tot 14 is dit histories, van 15 tot 22 is dit eskatologies. So die eerste gedeelte vertel die geskiedenis, na 14 sluit die genade deur en dan het ons die sewe laaste wat pla die oordele van God oor die bose en dan die wederkoms. Nou, jy het ook sekwensies wat deurgaan in Openbaring, die eerste gedeelte. Jou vierde sekwensie waarvan jy van Openbaring 12, 13 en 14 lees, hulle begin in die hemel met Openbaring 12, hy kom af na die aarde toe, jy het jou twee diere van Openbaring 13 en dan het jy Openbaring 14, noem ons in Engels spotlight on last events. Dis die iets wat uitgelig word as baie belangrik. En so Openbaring 14 is dan juist daardie gebeurtenis wat net voor die wederkoms gaan plaasvind. Kom ons lees vir julle wat sê Openbaring 14. Dit is eintlik die kern van Openbaring en tot 'n groot mate kom al die boeke van die Bybel hier by mekaar. En ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee om heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Hier is jou eerste boodskap, die ewige evangelie. Jy sien, daar was nog altyd net een evangelie, wat uitgedra word aan alle nasies en stamme en volke, en dit sê, die uur van sy oordeel het gekom en julle moet hom aanbid. Onthou daai woordjie aanbid, baie belangrik. Die tweede engel sê, en 'n ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar roerery. Hier het jy, aan die een kant moet jy God aanbid, aan die ander kant het jy Babylon, die versamelnaam vir alles wat boos en verkeerd is, en dit sê, Babylon het geval. So as jy jou keuse maak, aan daardie kant moet jy weet, hy het reeds verloor. En nou kom die derde engel en hy sê, met 'n groot stem, as iemand die dier in sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy troon, toren, en hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. Ons het 'n keuse. Wat sê die eerste engel? Aanbid God, hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Die derde engel sê, as jy die dier in sy beeld aanbid, sal jy al die pla ontvang. Dit is baie interessant, hoe jy gaan reageer op hierdie boodskap.
gaan bepaal wat, waar jy gaan wees, wanneer die laaste pla op die aarde uitgestort word. As jy God aanbid, sal jy verseël wees, en sal die pla nie op jou val nie. As jy die dier in sy beeld aanbid het, sal jy die grimmigheid van God ervaar, en sal jy die pla ontvang. So jy moet 'n keuse maak. Wie gaan jy aanbid, God of die dier? Dis hoe eenvoudig dit is. Hans Laurendel sê, the three angels' messages of Revelation 14 are known as the last Elijah message. Like the Old Testament prophet Elijah, Revelation 14 places before us the ultimate decision, whom will we worship? Dis eintlik waaroor dit gaan. Nou, net vinnig terug na Babylon. Julle onthou dat Nebukadneser het die droom gehad met die beeld, goud, silver, en die Heer het vir hom gesê, jou koninkryk gaan nie vir altyd bestaan nie. Maar net in hoofstuk 3, gaan hy en hy maak sy eie beeld. Maar hierdie beeld is heeltemal van goud. Wat hy eintlik sê is, ek glo nie wat jy gesê het nie, my koninkryk gaan vir ewig bestaan. En wat doen hy? Hy maak seker dat hierdie beeld moet aanbid word. 'N toets van loyaliteit. En ek kan my voorstel hoe almal voor daai beeld neergebuig het, en onthou, daar was nie net 3 Jode in daardie massa gewees nie, maar net Sadrag, Mesag en Abednego bly staan. Nou, God se openbaring was duidelik. Nebukadneser kon nie argumenteer nie, hy het geweet. Daniël 2 het die Here vir hom gegee, want geen iemand anders kon dit uitlê nie. En hy verwerp die woord van God. Hy vervang dit met sy eie idees. Op daai stadium is die valse baie meer geloofwaardig as die regte. Want wie kan Babylon inneem? Mense word geforseer om dit te aanvaar, te aanbid, en as jy weier, word jy doodgemaak. Hierdie selfde scenario gaan net so aan die einde van tyd gebeur met ons as Christene. As jy miskien meer wil weet oor openbaring, ek het ook 'n reeks wat die hele openbaring verduidelik, ek spandeer 'n hele uur oor hierdie onderwerp. Jy sien, wanneer voor die Here kom, gaan hy vir ons waarsku. Daar die 3 engele gaan vlieg en sê, julle moet 'n keuse maak wie julle gaan aanbid. En jy weet, as jy sien wat Christus vir ons gedoen het, al die pad na die hemel toe gekom, of aarde toe gekom het, hier vir ons kom sterf het, dan wil ek vir u sê, is daar die besluit nie baie moeilik. En ek hoop dat wanneer jy die Bybel lees en wanneer jy die dinge beter verstaan, jy ook daardie besluit sal neem.